Ons is van I'm the Gate Ministry. Ons gee vandag 'n woord vir julle vir die dag op Saterdag. Die woord is van Proverbs 3, skrip 5 en 6. Die skrip is about trust in the Lord Jesus Christ with all your heart. Amen. And don't seek your understandings. Seek the path that the Lord gave you. Wat sê jy, Pastor? Absoluut. Hy sê ken my in al jou weë en ek sal jou paaie vir jou gelyk maak. Vertrou op die Here met jou hele hart en met al jou krag en wat hy sê, jy sal nie teleurgestel word nie. Kinders, ek sê vir julle, as jy 'n probleem het of enige probleempies het wat jou probleme is daar binne in jou liggaam wat God geskaap het, trust in hom dat hy daai probleempies sal weggaan en gaan op die pad wat hy wil hê jy moet gaan. Ek sê vir julle, ek sê vir julle my broeders, daar's net one way, dis the right way with Jesus Christ. Wat sê jy, Pastor? Amen en amen.